Traveling is all fun and games. Dit is baie lekker. Sien nuwe dinge, sien proe nuwe kos. Amazing. Maar my kuite is so seer. Alles is op trane. Alles is op trane en ek moet nou pak want ons gaan nou Londen toe vandag. Ek is baie excited. Ek het moeg, man. My lyf is moeg. Soos as jy na 'n winkel toe wil gaan, op trane, badkamer toe, op trane. As jy by 'n kasteel is, moet jy by die trap opgaan. As jy by 'n hotel is, moet jy by die trap opgaan om by jou kamer te kom. Not complaining, just saying. Hier is die actual groot trek. Daar is ons tassies. Tyd, nog tasse. Dis wat lyk. Backpack op die rug. Hier gaan ons. McDonald's breakfast wrap, no egg. So hy kom met 'n McMuffin, patty, hash brown en dan gewoonlik 'n eggie. Soos dit. Fucking lekker. Baie lekker. Off we go. London. Incoming. Ek kan bly wees ek so lief vir julle, want ons is op die trein ry, heel majestic, scenery en alles. Maar ek is besig om camera vlogs te edit. Want ek weet, die demand is hoog en julle wag al so lank. En daar is baie om te edit, so doen dit terwyl nou. Doen dit eerder nou terwyl daar niks is om te doen nie. Ons is vir 4 uur op die trein. So, o ja, en ek het vergeet om te sê, ons is op pad Notting Hill toe. Ons gaan vandag Notting Hill sien. Ek is so excited. Vir die van julle wat dit nie geweet het nie, net 'n little soos Easter egg in ons troue. My favourite movie is Notting Hill. Ek het dit seker al soos 35.000 keer gekyk. En die liedjie waarop my bridesmaids ingestap het, is die liedjie wat speel aan die einde van Notting Hill. So dis hoe baie ek daarvan hou. So die feit dat ons actually sien toe gaan, is soos 'n big deal vir my. Wow, excitement at its best. Ja, dis die gesig van excitement daai. Dis inside. En dis salt en vinegar chips hier soos groen. Dit sit nie reg in my keel nie. Nee, dit is baie weird. Dis nie lekker nie. Right? Die blou chips is soos cheese and chives of onion and chives. Like, why swap it around? Ons almal weet salt en vinegar moet blou wees. Okay, so finally na 7000 ure se treinrit, baie lank gevoel. Dit was net 4 ure. Ons is in Londen. Wow, would you look at that? My first impressions van Londen. Het ruik soos dagga en sigarette. Love that. Kyk, dit is die treinstasie waar ons blykbaar was. Hy is huge. Daar is ons deur van die hotelkamer en bam, trappe. Daar is fessies nog voordat jy by die deur inkom. Trappe. En dan is dit ons hotelkamer. Kyk hoe cute. Ons het 'n little swan op ons bed. En rose petals. Happy honeymoon. Ons het die toilet hierso. Die wasbak area hierso. En dan die shower is soos Binne in soos in 'n gebou. So jy kan nie fisies mors nie, which is great. Baie cool. Wow. Ek wil my outfit afneem, pas op. Lyk ek soos ek in Londen is met my trench en my liefie en sy little coat. Ja boys, ons is in Mug Valley. Ek moet 'n tou kry met 'n zip voor my kamera gesteel word. Kyk, 'n big ass duif. Steel my kamera nou. Hulle het letterlik afgekondig. Hulle het al Bury jou goed. Pas op jou goed, hulle gaan jou pickpocket. Hy is ons by die P station. Hey hey. Die ding is, soos Callan sê, ons kom van Suid-Afrika af. Soos ons weet hoe lyk kriminele. As hulle jou so side eye gee en goed, dan weet ons hulle gaan jou draai beroof. Sy sê mens moet net vir hulle in die oë kyk. Want as jy oogkontak maak, dan weet hulle jy is nie vulnerable nie. Dan weet hulle. So ja, ons is nou by Paddington Station. Baie cool, I guess, maar ons almal weet hoekom dit famous is vir die beertjie. Sy neem 'n foto van dit. Nou kort ek 'n marmalade sandwich. Kyk hulle cute taxies. Baie oulik. Meep meep. Dis funny, want die oomblik wat ek 'n kans kry om te sit in 'n trein, sit ek altyd. En dit staan altyd. Kyk hoe massive is die rose. Vergelyk maar van die deur vir reference. Die goed is huge. Dit is soos letterlik so groot soos as ek my hand heeltemal oop stretch, is dit hoe groot die rose is. Kyk al hierdie kleurvolle pastelhuisies. Dis cute, hè? Ja, nee. Apparently moet ek nou goed afneem. Jy het die foon in Want daar die foon. Ja, nou kyk hoe cute. Oh. So ons doen nou breaking and entering vir content. Very fun. Asseblief kom uit die mense se huis uit. Baie dankie. Ek wil nie weer tronk toe gaan nie. Dis nou apparently die deur van Notting Hill. Kan nie glo. Oulik. Toe ek nou daai foto's geneem het by die deurtjie, toe staan daar 'n girl wat sê, "That's such a touristy thing to do." Maar die ook 'n foto geneem na ons. The fucker. So mean, ek is 'n toerist. What you gonna do? Ho, hier is die bookshop van Notting Hill. Traveling bookshop. Dat is nou net 'n what do you call it? Tourist attraction. I'm just a girl standing in front of a bookshop asking there to be no tourists. Kyk hierdie donuts. Oh my gosh. Ons kry darm goed. Kyk hoe cute is hierdie strate. Dit is so majestic en pastel colored. Hierdie goed is nie so majestic nie, maar wow. Wow, die voels is paid actors. Dis fisies waar ek wou staan om foto's te neem, dan staan die asblik lorry hierso. En hier is die ander regte winkel. We don't know. Sien, daarso wys dit hoe hy daar loop op 'n hoekie. Dis hoe ek ook gedink het dit lyk. So ek dink hierdie is die actual regte een en toe maak hulle dit nou. Wel, dit sê Dolphin Arcade en daar is die Dolphin Arcade. Ja, soos ek dink hierdie is die actual een en toe maak hulle dit nou maar 'n souvenirwinkel. Ons sal Google en julle laat weet. Is eintlik net te laat in Notting Hill aangekom, want hier is 'n Portobello Market in Portobello Road. En alles is nou toe. Wat ons is, dis nou aand. Dit is 6 uur se kant. So, dis seker maar beter dat die market toe is. Minder goed om te koop, maar sou cute gewees het om hier deur te stap. Want môre het ons 'n vol dag aan die ander kant. Ons dink jy ons kom weer hierdie kant toe nie. Big facts. Kyk die grys wat uitkom. Okay. Dis ons seker maak ons word nie gepickpocket nie. So dis 'n sak. En dan binne in die sak. Binne in die sak wat ons toezip is nog 'n sak wat ons toezip. En daar's die goods. En nee, hier's nog 'n sak. Maar hy zip nie toe nie. Hy zip dit toe nie. So die goods is in die sak wat toe zip. So ons zip die pink sak toe. Ja? Ja, so wys En dit. hy geen kamera word vandag op hierdie trip gesteel nie. En dan zip ons die blou tas ook toe. As sy, haar gat ons. Blou deur in 'n geel huisie. Pink deur met Wat? Pers deur met 'n pink huisie. Lilac deur. Okay. Burnt orange. Deur met 'n blou huisie. Geel en rooi. So cute. Kyk, ek het net geshower. Mens kan nie regtig die wasem sien nie, maar dit was wasem. Maar die spieël, ek het 'n handdoek aan. Die spieël is heated. So die wasem gaan net, soos daai gedeelte van die spieël is heated, so as jy uit die shower uitklim, dan is dit nie al mushy gushy nie. Hoe amazing is dit? Innovation.